Wel, prijs die Heere, wat een God, kostbaar in die eer van zijn heerlijkheid. Ik wonder als u net daar bij die huis, net voor een oomblik samen met mij, net die handen wil opsteken en sê, Vader, daar waar u zit, brei net die handen uit en sê, Meester, u is die alomteenwoordige, die alleen wijze God, van nou tot in eeuwigheid. Dank je dat u ons ook sterk en steen, in Jezus naam. Amen. Broer, zuster, ons gaan dan nou oorgaan naar die bediening van die woord van die Heere. Ek kan nie wacht nie. Opgewonden met die weten dat God is voor ons goed. Ons luister graag naar ons moderator, pastoor Marius Erasmus. Baie dankie. Hallo vrienden, baie groot voorrecht om u vanmorgen te bedienen met die woord van die Heere. Is so dat ons nog niet heeltemal kan functioneren soos wat ons graag wil nie, maar dank die Heere vir klein stukkies genade, dat ons wel vanmorgen kan dienst hou, en al moet het nou nog op media gedoen word, dan is dit vir my een baie groot voorrecht om u te bedienen met die woord van die Heere. Ek en Joni het ook reeds aan die gang gekomen. Ons was die afgelopen tijd het ons klompie van ons Vrystaatse pastoorspare bezoek, ook van die Gautengse pastoorspare, en hierdie tijd is ons in die Weskaap voor 2 weken, en dan gaan ons voor een tijd lang die Natalse pastoorspare bezoek. So, die Heere het vir ons die deure weer oopgemaak, en kom ons grijp die geleentheid om vir die koning iets te doen. Dankie Perro, dat ek vanmorgen hier saam met u kan wees. Dis so een lekker plek om te wees. Dis maar, hoe sê die Engelsman, dis ons hometown. Dis hier waar ons thuis en gemakkelijk voel, en al word het dier die land uitgesaai, is dit vir u vanmorgen as Perro gemeente en my voorrecht om u te mag bedien, prijs die Heere. Ek wil toch net voordat ek vir u preek net een klein stukje raad gee, wat elke een klein bykie kan help, wat die hygiëne aan betref. Ons moet nou maar maskers dra en alle tye, soos wat u nou doen, baie dankie, maar een stukje raad wat iemand my geëet het, gesê het, moet nie te veel knoffel eet, als je die masker dra nie, want het mag baie ongemakkelijk raak achter die masker. Ek wil vanmorgen vir u bedien uit die woord van die Heere. Bid saam met my Vader, ek bid nou vir een oop gemoed, vir een oop gees. Ek bid vanmorgen dat die Heilige Gees elke woord wat ek spreek, levend en krachtig sal maak, skerper as enige tweesnijdende swaard, om deur te dring door die scheiding van siel en gees en gewrigte en murg. Ek dank u in Jezus naam. Ek wil met u praat oor die lewe se goue reël. Weet nie hoeveel van u weet dat daar een vers in die Bybel is wat eintlik alle onderrigting in die Bybel saamvat. Dat daar een vers in die Nuwe Testament is, een vers in die bergpredikasie, wat moontlik die belangrikste preek is, wat ek in u ooit sou hoor, want dis die onderrigting van Jezus aan sy kinders en aan sy disciples, maar dat daar een vers is, wat dit alles saamvat. As u en ek by hierdie vers uitkom, dan het ons uitgekom by dit wat God eindelijk vir my en u op aarde bedoel en bestem het, en dis opgeteken in Matteus 7 vers 12, en dit sê so prachtig: alles wat jylle dan wil hê die mense aan jylle moet doen, net so moet jylle aan hulle ook doen. En dan sê Jezus self, dit is die wet en die profete. Met andere woorde, dit is een samenvatting van dit wat God met groot plan aan die mens oorgedraad, word in hierdie vers saamgevat. Geweldige woorde, net soos wat jy aan gedoen wil word, so moet jy aan ander mense doen. Is dit nie een verskriklike groot verwagting wat God van ons as mense het nie? Kom, ons praat een bykie oor dit vanmorgen. Ek is so dankbaar vir die woord van die Heere wat in my en u en deur my en u kan lewe, dat die Heere vanmorgen sy goddelike doel in ons levens kan bereik. Ek weet nie wie van u weet dat ons is hier
ek en u bestaan vanmorgen terwille van mensen nie. Ek weet nie wie van u weet dat godsdienst beteken niks as dit net een verticale verhouding met God die almachtige is nie, want die verticale verhouding moet deerspoel en weerspiel word in my en u horizontale verhouding met allemaal rondom ons. Galasiërs 5 vers 14 sê, die hele wet van Christus word in een woord vervul, namelijk jy moet jou na naaste lief hê soos jouself. Ek wil vir u poog om in 'n kort oomblik 5 grondbeginsels deur te gee om te poog om hierby uit te kom. Ek sou graag vanmôre vir u wou sê, ek is al daar. Ek is nie, my vriend. Ek draai menige keer nog weg van 'n situasie of van omstandighede af, dan dink ek, joe, ek moes nie nou so gereageer het nie, of ek moes so gereageer het, dinkende daaraan, dat wat sou ek doen as ek in daai persoonse posisie was? Miskien wanneer ek ongeduldig is in 'n ry, of wanneer ek op die pad ongeduldig is, dink 'n oomblik dat die woord van die Here sê, dat ons moet aan ander doen, soos wat ons aan onsself gedoen wil. Die eerste grondbeginsel is, moet niemand minag nie. Moet nie die fout maak om jouself aan te stel op 'n plek waar eintlik net die Here kan wees nie. Net God sit hoog genoeg om neer te kyk op mense, maar ek en u, wat ons is, wat ons het, wat ons ooit sal wees, is net genade. En wanneer ek dit verstaan en wanneer ek dit besef, dan wil ek vir u vanmôre sê, ek kan mos nie bekostig om dan op ander neer te kyk of ander te minag nie. Ek wil vanmôre dink dat die Here het word nie beïndruk deur talent en deur vermoëns en deur woorde en deur kwalifikasies en deur titels wat ons ronddra nie. Weet jy wat maak by die Here 'n onomkeerbare indruk? Al is jy die eenvoudigste man in die oë van mense, is wanneer jy na 'n ander kan kyk met liefde. Wanneer jy vir 'n ander kan omgee en teenoor 'n ander kan optree soos wat jy wil hê hulle teenoor jou moet optree. So sê God se woord. Dis die wet en die profete, dis die hart van die Here wat ek vanmôre vir u aanraak. Ek onthou vertellingkie wat iemand baie jare terug vir my vertel het oor 'n polisieman wat verby die dorpsfontein geloop het, en toe, terwyl hy verby stap, toe is daar 'n ou seentjie wat spartel in die water en spring en aangaan, en die polisieman skree op hom en hy sê, "Hom, jy mag nie in die fontein swem nie," en hierdie ou seentjie sê, "Ek swem nie, oom, ek verdrink, help my." By hoeveel mense loop ons verby, waar ons meen, hierdie ou is so swak of so pateties, maar sit jou 'n oomblik in sy skoene. Bring my by die tweede grondbeginsel. Help mense in nood. Help mense in nood. Die kerk was nooit bestem om 'n organisasie van oordeel te wees nie. Trouwens, ek haal dit graag aan. Romeine 2 vers 1 sê, daarom is jy, o mens, wat oordeel, wie jy ook al mag wees, sonder verontskuldiging, want waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself, want jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. Ek en u staan op genade grond. Ek staan vanmôre op 'n piesangskil, as ek meen, ek het gearriveer, want weet jy, in 'n oomblik, kan dit wat ek en jy het, van ons al wegval. Mag God ons vanmôre wakker maak. Help mense wat in nood is. Weet jy wat sê die Bybel? Die Bybel sê in Galasiërs 6 vers 7, moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. En Prediker 11 vers 1 sê hy hierdie pragtige woorde, werp jou brood op die water en na vele dae sal het na jou toe terugkeer. En dan Spreuke 19 vers 17 sê, wie hom ontferm oor die arme leen aan die Here. Jo, wat 'n wonderlike voorreg as die Here my skuldenaar word, as die Here my iets skuld. En daar's net een manier, is wanneer ek omgee vir ander in nood. Eerste reël is, moet niemand minag nie. Tweede reël is, help mense in nood. Derde reël is, help wanneer dit saak maak, wanneer dit belangrik is, wanneer daai ou nood het. Moenie verbystap
en sê, maar hy moes dit gedoen het of dat gedoen nie. As jy kan help, steek jou hand uit, o mens. Dis wat Jezus vanmôre verteenwoordig in die aarde. Hy het gekom vir die swakkes en die ellendiges en vir die goeies en die slechtes en vir die regverdiges en die onregverdiges en hy het sy hand uitgesteek, hy het ons gered, hy het ons gehelp. Vanmôre sê die Here weer vir my en u, steek jou hand uit aan iemand in nood en doen dit wanneer dit saak maak. Ek sal nooit vergeet nie. Ach, dis bykans seker omtrent 28 jaar gelede, 30 jaar gelede, ja, ek denk 30 jaar gelede, toe vat ons groep uit Carletonville, bring ons hulle hier naar die Kaap toe, en ons tref al die reëlings in die middag toe ek by die huis kom, en ek oordryf nie met wat ek nou vir u sê nie, middag toe ek by die huis kom, toe sê ek vir Johnny, weet jy wat, ons het alles gereël, ek, en jy kan dit nie bekostig nie, ek het nie petrol geld nie, ek weet nie wat, ek het niks geld om saam te gaan met hierdie groep nie. En daai middag, seker omtrent so 3 uur, ons sou 6 uur vertrek, toe lei die deurklokkie van die pastorie in Beersterstraat in Carletonville, en ek maak die deur oop, en hier staan een vroukie, sy het baie keer voor die deur gestaan, wanneer die Here met haar gepraat het, en sy druk vir my deur die staaldeur, so 'n bottel met 'n klomp muntstukke, 2 rande. Weet u, dat die 2 rande het nie net vir ons brandstof ingegooi Kaap toe en terug nie. Ons het een wonderlike tyd gehad, ek kon roomhuise koop en chocolades en al die lekker dinge, alles omdat iemand ergens geluister het, toe daar nood was en haar hand uitgesteek het. Ek het self so ondervinding gehad met iemand, ek besoek iemand in die Sybrand van die Kerk Hospitaal daai jare in Carletonville, en terwyl dat ek die ochend die persoon besoek, toe lê daar 'n ou oomie oorkant om, en toe ek omdraai, vraag, kan ek vir die hele salige bed doen, hulle sê, ja, seker, en ek bid, en toe ek klaar gebid het, toe sê die oom pastoor, ek kom môre na jou huis toe, ek het 'n baadjie, skoene, 'n hemp, 'n das en 'n broek nodig, en ach, ek, soos wat die mens nou maar sommer maar doen, ek neem het nie eens baie ernstig op nie, en ek is huis toe, volgende môre 6:15, toe lei my deurklokkie by die pastorie, en toe ek oopmaak, toe staan oom, ek dink het was oom Smit, toe staan hy voor die deur, toe sê pastoor, ek is hier vir my goedjies wat ek jou gevra het. In 'n oomblik wil ek vir hom sê, oom, wow, wag 'n bietjie, weet jy wat vra jy? Maar weet jy, die Here praat met my, en ek draai om daai môre, en ek stap na my kas toe, ek het 1 kort fluweelbaadjie gehad, ek het 1 paar swart skoene gehad, ek het 1 swart broek gehad, ek haal dit vir hom uit, saam met 'n hemp en 'n das, skoene was nog veilig, draai môre toe, vat ek die politoer, maak eers die skoene blink, en ek vat het vir hom, en ek laat hom inkom, gee hom 'n koppie tee met beskuit, en die oom is weg met sy pakkie, en ek het hom nooit weer gesien nie, maar weet jy wat, die Here het daai môre raak gesien, ek kan jou vanmôre vertel, ek het soveel skoene, ek het nie plek om het te pak nie, ek het soveel baadjies en hemde en dasse, dat ek dit nooit in hierdie lewe sal kan klaardra nie, want die Here sien, die Here hoor, dis die hart van die Here, wanneer ek in u begin omgee, wanneer iemand in nood roep, of iemand regtig iets nodig het, kom ek in u doen, wat ons kan doen, sal ons dan nie een beter wêreld skep nie. Ek wil vir jou die 4de, 2de laaste reël voorhou, sien raak wat mense doen. Het jy al gedink dat die kerk staan oopgesluit wanneer jy instap en alles is in orde? Ergens was daar 'n koster of iemand wat gesorg het dat alles so in orde is. Het jy al gedink wat dit beteken dat musikante deur die week moet oefen en die goed aan mekaar moet sit sodat ons lekker op 'n Sondag kan sing? Ek het nou die môre het ek iets gedoen wat ek gedoen het uit my hart. Ek het uitgestap uit die huis toe die Phyllis lorry verbykom en ek het buite gaan staan en toe die manne verbykom en hulle gryp daai swaar asdromme, toe staan ek daar en ek sê vir hulle baie dankie kerels, baie dankie mense vir hierdie verskriklike belangrike werk wat julle doen. Kom ons sê bietjie vir mekaar dankie, sê bietjie dankie vir jou huismense, sê bietjie dankie vir jou pastoor, sê bietjie dankie vir jou medebroer en suster, sê bietjie dankie vir jou baas vir 'n werk en vir 'n salaris wat jy kry, sê bietjie dankie, kom ons waardeer die goeie tye, sou ek en jy nie dalk ook 'n dankie waardeer het as ons in daai omstandighede was nie. Mag die Here vanmôre sy woord laat deurdring en penetreer, dat hier harte is wat sê, Here, maar ons wil doen wat God se wil vir ons is. Ons wil wees soos wat Jesus wil hê ons moet wees. Ek wil vir u die laaste ding voorhou. As u hierdie 4 dinge doen,
wat ik voor u gesê het, moet nie ander mense minag nie, help mense in nood, help wanneer het saak maak, doen dit met dankbaarheid, sien raak wat ander mense rondom u doen. Die laatste en vijfde reel, wat so belangrijk is, is as jy dit doen vir eie voordeel, los dit dan liever. Want jy sien as ek iets doen en daar is vir my iets in dit, dan is het maar net nog een besigheidstransaksie, een ruiltransaksie, iets wat ek doen of gee of sê, so dat ek iets uit die situasie kan kry, maar wanneer ek dit doen, omdat hier binnen in my die liefde van die Heilige Gees oorborrel, wat sê, Here, ek moet my medemens lief hê, ek moet omgee, ek moet waardeer, ek moet optree soos iemand wat begenadig is, ek moet verstaan wat ek het, is aan my geleen, is aan my deur die Here voorsien en deel van die rentmeesterskap is, nie dat ek myself sal verryk en net my eie situasie beter sal maak nie, maar ander rondom my, my hand sal uitsteek, mense in benauwdheid en nood sal help, die wêreld roep vir hulp, en ek wil vanmorgen vir u vra as kinders van die Here, sal ons nie vanmorgen wakker word en sê, o Here, wek weer in my gees op, soos die gees van Jesus met dieselfde liefde en omgee, wat u wil hê ons moet hê nie. Moet dit vir u noem vanmorgen. Dis vir my so 'n belangrike ding hierdie. Die skrif sê in Filippense 2 vers 3 tot 4, moenie iets doen uit selfsug of ydele eer, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen aan sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na 'n ander sin. Sal die Here ons help. Ek het 2 weke terug, toe praat ek met die dogter van die vroukie met die bottel, met die geld, toe ons Kaap toe sou reis. En ek sê vir haar hierdie woorde, jou mamie het gesaai in tye, toe dit moeilik was vir ander. Sien lig skyn net as het donker is. Daarom kon ek vir haar sê, die Almagtige sal vir jou en jou huis voorsien, sal sy hand oor jou hou. Kyk uit, dat die Here jou sal sien. Ek wil vanmorgen vir u vra, kom ons kry weer hierdie goue reël as deel van ons lewe. En dan, 'n slotwoord, moet dit nie net doen aan hulle wat aan jou goed doen nie. Jesus sê in dieselfde rede, die bergpredikasie, waar hy hierdie goue reël neergelê het, sê in Matteus 5 vers 44, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat, en bid vir die wat julle beledig en vervolg. Luister wat sê hy, dit is 'n verskriklike, belangrike, en dalk 'n baie moeilike ding hierdie, hy sê, sodat julle kinders kan word, van julle Vader, wat in die hemel is, want hy laat die son skyn oor goeies en slegtes, en hy laat die reën val oor regverdiges en onregverdiges. As julle lief het die wat julle lief het, wat besonders doen julle dit? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat doen julle wat spesiaal is? Doen die fariseers nie ook dieselfde nie? Aan die einde van daai sê hy, wees dan volmaak soos wat julle Vader in die hemel volmaak is. Weet u wanneer kom ek en u op die pad van heiligmaking, op die pad van volmaaktheid, wanneer ons die pad van liefde vir my medemens en vir my naaste betree? Moenie vanmôre hier uitstap, moenie vanmôre enige plek wees en sit en dink jy is beter as iemand anders nie. Kom, ons druk ons hande in die lig en sê, o Here, dankie vir onverdiende genade. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Ek wil vanmorgen weer sê, in die aangesig van hierdie groot, almagtige, liefdevolle God, wat het self gedoen het, om sy seun te gee vir ons. Here, help my, om op die plekkie te kom, waar ek kan leef op so 'n manier, dat soos wat ek aan myself gedoen wil hê, ek so aan ander doen.
Die Heere seën sy woord aan die harte. Bid saam met my. Vader, baie dankie vir die woord wat levend is en wat dan nou vanmorgen in ons harte opgewek word deur die Heilige Gees. Dankie dat ons hier wegdraai met een nieuwe begeerte, een nieuwe lus om te gaan liefhê, om te gaan omgee, om te gaan liefde saai, om in hierdie donker wêreld lig te gaan indra. Jesus Christus binne in ons harte, wat weerspieël word in ons optrede en ons karakter. Ons dankie in Jesus naam. Amen. Is dit nie maar so as God gepraat het, kan geen mens byvoeg nie. Ek wil vanmorgen speciaal sê, baie dankie vir hierdie besonderse boodskap, wat vanmorgen vir ons 5 besonderse beginsels nalaat. Luister bykie daarna, u kan weer hierna gaan luister, maar hierdie is inligting, wat ons na in ons harte kan dra, specifiek vir ons, wat vandag Vadersdag geniet, papas, as ons hierdie dinge kan toepas, en ons kinders dit kan navolg, wacht daar vir ons een goddelike seën en een goddelike heerlijkheid, tot eer van die Here se naam. Ek wil vanmorgen baie dankie sê vir pastoor Marius, Suster Joni, wat saam met ons dan hier teenswoordig was, vir hierdie diens. Baie dankie vir die besonderse boodskap, wat ek besef, reg oor die land vanmorgen ook gebeeldsend word. Kom ons trek het na in ons hart. Kom ons maak het 'n deel van ons lewe. Hierdie prachtige, besonderse leringsboodskap, wat ons kan uitlei, om ook sodoende, nog groter genade van die Here te geniet. Ons wil vir hulle een seën toewens, en ook op hulle afbid, speciaal vanmorgen pastoor Marius, as vader van ons kerk, wil ons vir u sê, baie gelukkige Vadersdag, u is een baie speciale mens vir ons, besonderse vriend, in baie gevalle, een mentor vir baie, een vader in baie gevalle, somtijds ook maar iemand wat vir ons die regte richting aanwys. Ons wil u sê, ons waardeer u en saam met hom, Suster Joni, wat ons besef ook agter hom staan, in elke opsig, ons waardeer u volkome en uit ons harte, tot eer van die Here se naam. Ek gaan u vra as gemeente om dan nou saam met my in gebed te tree, by die afsluiting van hierdie diens. Vader, ons wil ons hande vanmorgen ophef en sê, aan u kom toe die eer, aan u kom toe die lof en die aanbidding. Dankie vir hierdie Godgegewe geleentheid, dat ons u naam kon verheerlik het, dat ons u naam vanmorgen kon besing het, en weet dat daarin is opgeteken die grootste genesing en oorwinnings van alle tye. U wat die wonderbare heiland, die alomteenswoordige en die alleenwyse God is, aan u kom toe die lof, die eer en die aanbidding. Dankie vir 'n kosbare woord, wat u ook in u diensknegt se hart gesit het, om met ons te deel vanmorgen. Brand het in ons harte en ons gedagtes in, tot eer van u groot en u heilige naam. Ek wil ook vanmorgen die seën van die Here afbid, op al ons vaders. Vader, dat u hulle vandag ook sal toerus met krag vir die pad vorentoe. Speciale seën dan ook vir pastoor Marius, Suster Joni, wat aan die leiding van ons kerk staan, dat u hulle ook sal lei, sal onderrig. Mag die Gees van die Here hulle inspireer, dat hulle net nog hoër en groter in sy heerlikheid sal juig en sal seëvier. Bring oorwinning ten alle tye, ook in hulle huise, vir hulle kinders, ook in Jesus naam. Wees dan vanmorgen ook verder met ons saam, word dan ook in hierdie dag verder, en indeer ons verheerlik, tot eer van die ewige heerlikheid, in Jesus naam, amen en amen.